Nog 'n oggend, nog 'n geleentheid om bietjie te oefen en fiks te raak en iets nuuts dalk te leer en vandag leer ons spesifiek iets wat te doen het met tennisspan. Alright, so ek sê altyd krag kom van goeie tegniek af. Ja. So boksing tegniek is baie in postuur en hoe jy staan. Ek sal vir jou sê as jy sak, is dit baie belangrik, moenie oplig nie. So nou gaan ons nog 'n paar goed leer wat daarby kan bykom. Een ding wat ons doen is ons sit die tennis waar onder die ken. OK? Boksing tegniek, jy sit vas daar. Ja. Jy rol jou skouers vorentoe. Nee, sak, daar we go. Tel dis vorentoe en gee die upper core. Jy wil hom heeltyd styf hê. Alright. Ek sê altyd boksing, slegte postuur, slegte merke. Dit is wat boksing is. Ek was goed met die postuur, ek is seker hoor. OK, so shadow boxing. OK, klein shadow voor jou en jy boks teen hom. So dan kan jy gaan. Jy kan 1, 2, 3, 4, 5, 6. En dan kan jy combos gooi. 6, 3, 2. Eerst al 1, 2, 3, 4, 5, 6. OK, ek was gaan weer. Reg, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oké. Okay. Dit is goeie boksing postuur. Yes. Right, volgende wat ons doen vir goeie boksing postuur is om die hande op te hou. Ja. So jy moet nog steeds in ag neem dat jy jou ken moet afhou, core moet engage. Onthou al die ander goed soos wat ons die volgende goed leer. Okay. Hand, bal, in die holte van jou gesig. Oké. Jy kan hom vashou. Ander hand ook op. Onthou, die hand moet ook op bly. En weer eens, ons gaan shadow boksing. 1, 2. Hoe is dat makkelijk? En hy kom terug naar die gezicht. Okay. So hy raak nooit enige ander deel van die lichaam. So dis soos hy uit en hy gaan terug. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, baie makkelijk. Dan kan jy naar die andere kant toe ruil. Baie makkelijk, selfde ding. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dit my bal. Nou en dan, dis ek, ja. Alright. En laaste ding wat ons doen. Ek konsentreer so hard ek hou op praat. Okay, ja. Die laaste ding wat ons doen is om elmboog in te hou. Baie belangrik. So in ander martial arts is jy obviously bekommerd oor jou bene en jou heupe want alles word getref. Maar in boksing is dit net die boonste liggaam wat getref word. Ja. So ons elmboog in. Elmboog is die beskerming van die liggaam. Ah, okay. Okay, hande is die beskerming van die gesig, elmboog vir die liggaam. So jy gaan jou bal met jou elmboog, jy kan hom hoorsaal as jy wil, maar verkieslik op die elmboog, teen in die middel. So dit sal nou wees as iemand daai 5, 6 daal. Yes. Okay, goed. So shadow boxing is ook belangrik dat jy in ag neem, jy moet dink aan wat se combos word na jou toe gegooi. So as jy blok 'n 5, 6, ja, jy moet gooi 'n combo en verdedig daai combo. Okay, so hierdie is baie belangrik vir verdediging. Elmboog in. Okay. En hierdie gaan jy net aan die een kant boks. Okay. Okay, hierdie kant skiet nie uit nie. Net hierdie kant. 1, 2, jy kan nog steeds shadow. Okay. So jy kyk 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Okay, dan ruil na die ander kant toe. O, goeiste, okay. Yes. Hier kan nou goed afgaan. Jy die hande nog steeds op, ken af, core engage. Here we go. 1, 2, 3, 4, 5 en 6. En dat is hy. Al wat jy hoef te weet van boksing. Ek moet sê, en my fokus so hard op hierdie, wat ek nou sê, simple body game, maar dat ek nie eindig meer kan praat nie, want ek so, wacht het gauw, hy moet daar wees. Hy moet daar wees. Een goeie ding wat ons altyd doen, is bijvoorbeeld as hy hier is, en jy laat val om, dan moet jy een squat doen. Ah. As een straf. En een ander goed wat jy kan doen, bijvoorbeeld hier, as jy vergeet om terug te bring, ja, tel om net, as jy rondte voorbij is, hoeveelheid wat jy getel het, as jy getel het, jy het om 10 keer gedra, doen 10 burpees, en dan beweeg jy aan. En ek denk, dis die ding met boks. Dit is goed vir fiksheid, selfbeskerming, as jy sekere technieke, basistechnieke weet, selfdiscipline, o, dit is een goeie, en ek het dan gedink, bijvoorbeeld. Ja, jy moet jouself straf om te leer om dit. Sêg op my, net uit interessantheid uit. Alle boksers, soos alle boksers se postuur en stans dieselfde of kry sekere boksers wat bietjie meer tight fight. Dit is anders, soos Mike Tyson, hy veg met sy elmboog hierso. En hoe hy boks, baie mense boks baie relaxed hierso, boks net uit. Mike Tyson, hy het sy elmboog in en hy gebruik twee bewegings om te boks, al met 1-2. Ja. Hy skiet die elmboog uit, dan gaan hy uit. En as jy in die speel kyk, sal jy sien jou elmboog bly binne jou liggaam. Dit gaan nooit buiten jou liggaam. Ja. Jou hele arm. So jy moet jou skouers draai, uit en in. Skouers meer draai. Helemaal. So jy maak helemaal wat plat op die vlak en so. En terug. So met daai houwe is dit bitter moeilik om te sien hoe jy hou kom. Woe, dit is interessant. Baie goed weggesteld. Wat hom so goed gemaakt het. Dat moet ek denk van.